Liewe vriende, dit is Dinsdagoggend die 16de Junie, dit is 'n vakansiedag in ons mooi land. Ag, en die van u wat vanoggend dan ook inskakel by Wandel in die Woord, mag dit vir u ook tot innerlike genesing lei en mag jy ervaar hoe die Here vir jou styf vashou ook vanoggend. Ons is besig met die reeks oor innerlike genesing en hierdie week kyk ons so 'n bietjie na moeilike onderwerpe wat 'n mens baie keer nie oor wil praat nie, naamlik dat godsdiens soms gevaarlik kan wees. Nou kom ons kyk so 'n bietjie na 2 voorbeelde vanoggend en dan môre kyk ons weer na nog 2 en so werk ons tot en met Vrydag. Godsdiens kan by mense 'n tipe van 'n sieklike afhanklikheid bring. Nou wat bedoel ons daarmee? Mense kan partykeer so afhanklik wees van die Here en van ander mense, dat hulle in die proses eintlik al hulle verantwoordelikhede en al hulle probleme op die Here en op hulle medemens afskuif. Die Here en my medemens moet sorg naderhand dat ek uit die moeilikheid bly en uit die moeilikheid kom. Ek sit maar hande gevou en doen niks vir myself nie. Want die Here en my medemens, my broers en my susters, die kerk moet my uit my patalje uitred en help. Hoewel ek natuurlik self in die patalje beland het. Want ons weet mos God sal sorg. So 'n tipe van afhanklikheid is ek egter sieklik vir die Gees en gee verder nog aanleiding tot 'n houding van ek kan nie en ek gaan ook nie. Ek kan eintlik niks vir myself doen nie. En dan word ek in my gees nie genees nie, ek word eintlik sieker. Hierdie verswakte verantwoordelikheidsbesef kan in godsdiens dikwels aangetref word, nê? En so kan godsdiens mense se verantwoordelikheidsbesef in 'n sekere sin deur die hand van die bose aftakel. Die Christelike godsdiens wil egter juis ons verantwoordelikheidsbesef versterk. Die Here wil hê ons moet verantwoordelikheid neem vir onsself en ons eie lewensgeluk. Ons moet self beplan, ons moet hard werk, ons moet kan aanpas, ons moet verantwoordelikheid neem vir ons eie dade en ook ons sondes en ons foute. Dit sê nie ons moet op die einde van die dag onafhanklik van die Here leef nie. Nee, dis immers die Here wat deur sy Gees ons die krag gee om ons lewe voluit te lewe vir hom. Maar om ons verantwoordelikheidsin af te skuif na ander en totaal en al vir die Here te gee, beteken ek neem verantwoordelikheid vir niks. Selfs my eie swak en lelike gedrag en gedagtes kan naderhand mos nie meer aan my toegedig word nie, want dit word op die einde van die dag alles die Here en die Here se skuld. Nee, broers en susters, so kan dit nie werk nie. Allermins. Daarom, kom ons bid ook vir mekaar en vir God se kerk. Here ons Here, Here Jesus, U het vir ons kom wys en kom leer, dat as ons bid, dan moet ons ook uitspring en werk. Here, dankie dat ons verhouding met U een is waarin U ons ook vertrou om lewenskeuses en besluite te maak en dat U ons met die Gees kom vul om passievol voluit te gaan lewe. Here, wil U medegelowiges en onsself en die kerk deur die Gees rig en lei om, Here, met 'n gesonde afhanklikheid aan en van U, met 'n sterk verantwoordelikheidsbesef op grond van ons liefde vir U, 'n lewe vol dankbaarheid gaan leef. En mag daar op die manier 'n sterk innerlike genesing oor ons lewe beweeg, deur U genade en liefde alleen. In Jesus se naam bid ons dit. Amen.